Luister na Lug op Lug hier op Maluti FM 97.1. Soos ons aan die begin gesê het, interessante tyd, 'n lekker tyd om te leef. Tyd van feeste, 'n tyd van uitsien na Kersfees. Na al dit wat ons hier beleef, van familie en saamkuier, saam eet, maar bovenal om weer terug te dink aan die genade van die Here wat hy op 'n besondere manier vir ons laat neerdaal het na die aarde toe. Sy seun wat hy vir ons gegee het. Aan die begin van hierdie program lees ons gedurig 'n gedeelte uit die Ou Testament. Vandag Eksodus hoofstuk 15. Kos uit die hemel. Vanaf vers 1. Nadat hulle Elim verlaat het, het die hele volk in Sin woestyn aangekom wat tussen Elim en Sinai lê. Dit was op die 15e van die tweede maand nadat hulle uit Egipte getrek het. In die woestyn het die hele volk hulle teenoor Moses en Aaron begin verset en gesê: "As ons maar liewer in Egipte omgekom het deur die hand van die Here terwyl ons by die vleispotte kon sit en oor genoeg kos kon hê om te eet. Nou het julle ons laat wegtrek tot in hierdie woestyn om ons die hele volk van honger te laat omkom." Toe die Here vir Moses gesê: "Let nou mooi op. Ek sal elke keer vir julle kos uit die hemel laat reën. Dan moet die volk elke dag en die dag se voorraad gaan optel. Soos hulle toets of hulle my opdrag wil nakom of nie. As hulle op die 6de dag voorberei wat hulle ingebring het, moet hulle dit dubbel soveel wees as wat hulle elke dag optel." Toe sê Moses en Aaron vir al die Israeliete: "Vanaand sal julle besef dat dit die Here is wat julle uit Egipte bevry het. En môreoggend sal julle sien hoe magtig die Here is. Hy het gehoor dat julle julle teen hom verset. Dat julle julle teen ons verset het, is niks nie." Verder het Moses gesê: "As die Here vanaand vir julle vleis gee en môreoggend oor genoeg kos om te eet, sal julle besef dat hy het julle verset teen hom opgemerk. Dit was nie teen ons nie, maar teen die Here dat julle julle verset het." Moses het toe vir Aaron gesê: "Beveel julle gemeente of van Israel om voor die Here te kom staan, want hy het hulle verset opgemerk." Nadat Aaron dit vir hulle gesê het, kyk die Israeliete na die woestynse kant toe om, en toe word die magtige teenwoordigheid van die Here sigbaar in die wolk. Die Here sê toe vir Moses: "Ek het die verset van die Israeliete opgemerk. Sê vir hulle, teen skemer aan sal julle genoeg vleis eet, en teen môreoggend sal julle oor genoeg kos hê, sodat julle kan besef dat ek die Here julle God is." Teen die aand se kant het daar kwartels aangevlieg gekom, en hulle het die hele kamp vol gesit. Die volgende oggend was daar 'n wolk rondom die kamp, en toe die wolk wegtrek, was die woestyn oortrek met fyn vlokkies soos ryp. Toe die Israeliete dit sien, sê hulle vir mekaar: "Wat is dit die?" Want hulle het nie geweet wat dit is nie. Toe sê Moses vir hulle: "Dit is die brood wat die Here vir julle gee om te eet. Die Here het beveel, gaan maak dit by mekaar volgens elke gesin se behoefte. 2 liter per kop. Elkeen moet vat volgens die getal mense in sy tent." Die Israeliete het dit toe gaan optel, die een baie en die ander 'n bietjie. En toe hulle dit met 'n maatemmer afmeet, en die met baie nie te veel nie, en die met bietjie nie te min gehad nie. Hulle het volgens elkeen se behoefte by mekaar gemaak. Moses het toe vir hulle gesê: "Niemand mag iets daarvan laat oorskiet tot die volgende oggend nie." Maar hulle het nie vir Moses geluister nie. Party het daarvan tot die volgende oggend toe laat oorstaan, maar daar het miet ingekom en dit het gestink. Moses was woedend oor wat hulle gedoen het. Hulle het dit vroeg elke oggend by mekaar gemaak, volgens elkeen se behoefte, maar net as die son begin bak, het dit weggesmelt. Hierdie gedeelte maak vir ons duidelik dat die Here kos uit die hemel voorsien. Ja, en hierdie gedeelte dan letterlik kos. Vleis in vorm van kwartels en ook brood. Byna 'n teken van wat ons vandag sien met die nagmaal, nê? Iets van die bloed wat vergiet word sodat ons kan eet,
en die brood van die liggaam van Christus. Hierdie gedeeltes, wat vir ons byna sê, daar's genade van die Here, kos uit die hemel, genoeg om van te eet. Ons sien dat die wat baie opgetel het, nie te veel gehad het. Die wat minder opgetel het, het nie te min gehad nie. Dis soos die genade is, elkeen het genoeg. Nooit te veel nie, nooit te min nie. Ons besef ook in hierdie gedeelte dat die verzet van die volk nie teen mense is nie. Ja, ons sê so baie keer, ja, die man of die man of die kerk of hierdie instantie of die werk, maar baie keer is het eintlik die verzet wat ons teen die Here het, wat in ons hart die probleem is, wat die sonde is en maak. Hier op Maluti FM 97.1 in die program Lig op Lig wil ons onverskrokke en sonder om te aarzel die woord van die Here telkens lees, verkondig en daarover praat. Ons wil graag hê julle moet as luisteraars vir ons vertel wat beleef julle in hierdie tyd van die woord van die Here. Dat vir ons weet. 082-344-1731 is my nommer. Ek is Willem Lombard. 082-344-1731. Julle kan ook op ons Facebookblad skryf Lig op Lig of op ons webblad ligoplig.co.za verskoning naam. So skryf gerus vir ons. Hierdie gedeelte wat ons gelees het was uit Exodus hoofstuk 16 vanaf vers 1 tot vers 21. Kos uit die hemel. Gaan lees het weer gerus en kyk sommer wat die Here vir jou daar wil sê of wat jy daaruit leer en hoor. Vanmiddag ons gedeelte die Ou Testament het ons vertel in Exodus 16 van kos uit die hemel. Ja, die Here het kos gegee genoegsaam vir elkeen. Net soos genade, vir elkeen genoeg. Ek wonder baie keer wat daar staan, uit vir die wat min opgetel het, was nie te min en die wat baie opgetel het, was nie te veel. Of hulle nou maar meer geëet het en minder geëet het, en of die genade ook so werk dat die Here net genoeg genade vir elkeen gee. Nie te min en nie te veel nie. Ja, niks om te mors nie, maar dit is ook nie nodig om te mors nie, en ook niks te min nie, vir elkeen genoeg saam. Maluti FM 97.1, Lig op Lig, die program, en hierdie lig wil ons graag deel met almal. In hierdie tyd van Kersfees ook, laat die lig val op iemand daarna by jou. Miskien iemand wat dit dalk 'n bietjie meer donker as jy beleef, te min het om van te leef of dalk omstandighede wat moeilik is, met mense wat, ja, of te min of te veel is, of die regte soort mense in jou lewe of in haar lewe of sy lewe, reik aan van liefde uit, van omgee. Gee miskien ietsie weg, wat jy kan, om dit vir ander makkeliker te maak. Dalk Kersfees net so bietjie opwindend te maak. Miskien is dit iemand wat stoksiel alleen sit. Ja, ouwe huis, hospitale, dalk by die bure, dalk in 'n woonstelletjie. Waar jy van iemand weet, kom ons maak dit vir allemaal 'n bietjie lekkerder met wat ons kan, dit wat jy voorhande het. En ons maak die lewe vir allemaal lekkerder, so dat allemaal die vreugde kan beleef van Kersfees.